26 juni, hier in die lekker wintermaand, hier in Bethlehem, en ons is so dankbaar, vandaag is die 26ste, en nou is ons klaar deur die helft van die winter, en die sonnetjie kruip nou alweer bykie nader, of ons beweeg liewers nader aan die son, en so word het so bykie wakker, en die wilgerbome gaan een van daar weer bot, maar ek wil net vanmorgen hier so kyk of hier gesigjes is wat bot, is hier lewe hier binnen, is hier gesigjes wat vol vreugde is, prys sy kostbare naam daarvoor, want ek denk altyd so daan, Vader is die skepper, hy is bo die kring van die skepper, van die skepping, hy is die absolute alfa en die omega, daar is niemand wat hom kan op sy stoot nie, niemand kan hom voorskryf nie, en hy is ons Vader. Dis een rede om dan vanmorgen baie, baie groot blydskap te hê. Nou sê, ek wil vraag dat u asseblief die skrifte sal oopmaak in Psalm 34, ons gaan daar aan die 9e versie begin lees, en dan gaan ons ook lees in Psalm 119, maar ek kan net so en toe blaai, kry maar om net eers oop by Psalm 34 in die 9e versie, en dan gaan ons daar met u saam lees. Maar eers een ietsie, daar is mense hier by ons, na by ons en bietjie verder ook, maar daar is oor die planeet, hierdie mense wat hierdie verskriklike eenaardige passie ontwikkel het om resepte by mekaar te maak. Hy doen niks met die resept nie. Hy maak net die resepte by mekaar. En hy kan vir jou sê, ek het 100 resepte vir vrugtekoeke, en ek het 1000 resepte vir pannekoek. Hy kan vir jou vertel, hy maak resepte by mekaar. En jy kan hierdie ouds gaan kyk, hulle is baie danig oor hulle resepte, en hulle het plakboeke, en hulle plak hulle daar binnen in, en hulle gee hulle nommerkies, hulle liaseer hulle binnen in die boek, hulle weet precies waar is die resepte, hulle weet, met ander woorde, alles van die resept af. Maar as jy hom vraag, oor hierdie resept, hoe prooi, sê nee, jy verstaan nie verkeerd nie, ek is een versamelaar, ek is nie een kok nie. Ek is een versamelaar, ek is nie een bakker nie. Maar jy hoor nie wat ek vanmorgen sê nie, hierdie ou het een passie om resepte by mekaar te maak, dwars oor die planeet, tot van China af. En hy kan hierdie nie rechtig lees nie, maar hy gebruik een vertaler om dit te doen, maar hy kan sê, ek het 10.000 resepte uit China. Hy is trots, ek meen, jylle hoor dit ek sê nie, hy is vreselik trots oor sy versameling van resepte. Wat is die boodskap? Wat is die boodskap? Ons ruil resepte uit. Is dit so? Jy moet hoor wat sê die vrou. Mens, waar kry jy hierdie resept? Kan ek hom nie kry nie? Is dit nie so nie? Dit werk ons so. Ruil resepte uit. En dan, hierdie beskuit wat ek vanmorgen jy geëet het, het jy nie so resept nie? Ach ja, ek het so enigie. Hulle ruil resepte uit. Nou, ek gaan dan die punt toe wat ek wil maak. Hierdie boek van Vader, moet jy nie soos een recepteboek hanteer nie. Moet nie. Ons mense het geleer om tekstverse te versamel. En ons piets mekaar met tekstverse, van vanmorgen tot vanavond. Maar as ek vir jou sê, hoekom pas jy nie die recept toe nie, die tekstvers, hoekom pas jy om nie op jou leven toe nie, hoor jy, moet nie van my preek nie, jy kyk van my, jy weet
Dit is wat in hierdie lewe aan die gang is. So dan krijg je mensen wat absoluut ingestel is om soveel tekste as moeilijk te versamelen om jou heel dag en al dag te pits om jou te vertel hoe sleg en hoe goor jy is. Hy is een versamelaar van tekstverse. Maar nie een van die tekstverse is rugsnoer in sy eie lewe nie. Dit spreek nie tot hom nie. Hy gebruik dit om trots te wees dat hy die klomp tekstverse wat ek jou mee kan looi, probeer my. En ons mense het die innigheid van naaste liefde totaal verloor as gevolg hiervan. Hou op om mense bybelopstoppers te gee. Demonstreer vir mense dat Vaderse woord is jou riglyn in jou lewe. Dit uit jou gedagtes, dit uit jou lip, die taal van jou hart. Dit het 'n passie in jou binnenkant brand gemaak en het skyn deur jou oë. Word een levende mens. Moet nie een tekstversamelaar word, soos een reseptversamelaar nie. Moet nie dit doen nie. Leef Vader se woord. Leef om, sing om, praat om, werk met om. Dit laat my nou dink, dat die mens moet nou maar versigtig wees oor die woorde van jou mond. Want sodra jy weg is van die kring van naaste liefde, kan jy nogal 'n paar skurwe woorde sê wat jy later baie spyt oor is. Sip, die mens moet waak oor hierdie enetjie. Ons het 'n hele resep om waarlik Vader Yahweh te ervaar. En dis nou my punt wat ek wil maak met hierdie aanbieding. Wanneer ons in die boek gaan kyk van Genesis tot Openbaring, dan sien ons 'n volume van gebeurlikhede, van hoogtepunte en laagtepunte, en hoe Vader binne in dit gefunksioneer het, om altyd sy volk terwille te wees, terwille te wees, terwille te wees. Met ander woorde, hierdie is klaar 'n versameling van lewensresepte wat ons moet toepas. Ons moet nie sê, ons het 'n versameling resepte nie. Ons moet kan sê, ons weet hoe proe elkeen van hierdie tekste wat in hierdie Bybel is. Ons het hom geproe. Wil jy hom proe? Kom ek wys jou hoe proe. Om hom reg te kan proe. So ons het 'n hele resepteboek om waarlik Vader te kan ervaar, die regte resep vir 'n sprankel lewe. Ja, maar die ekonomie gaan in duie stort, en dis geen grap nie. O, hoekom stort hy in duie? Nee, maar dit is 'n wêreldding. O, maar ek hoor Vader sê, hy sal jou versorg. Hy glimlag, hy sê, toets my een, watter vader sal vir sy seun 'n klip gee as hy om brood vra? Hy daag hulle eintlik uit. Ons raak morbied in 'n tyd waar ons eintlik groot vreugde moet hê, want onthou nou, hierdie wêreld is op koers. Weet jy waarheen? Meer toe. Wie het so gesê? Vader Yahweh het so gesê. Maar hoekom het ons nie vreugde nie? Ja, maar as hulle teen die muur kom, het ek nie 'n kar om te ry nie, ek het nie sous om in te gooi nie, ek kan nie 'n brood by Spar gaan koop nie, en pak jou eie brood, man. Wat is jou probleem? Hê vreugde. Vader, gaan hierdie ding stop, want hierdie ding is 'n onheilige ding. Hy mag nie bestaan voor sy aangesig nie. En ons het 'n resepteboek wat dit sê. Hoekom glo ons hom nie? Hoekom glo ons hom nie? Hierdie resepte hier binne is vir jou en vir my om in 'n perfekte naaste liefde omgewing te funksioneer, is als hier ingeskrywe. Ons het dit, ons leef dit nie, ons proe dit nie, ons is nie in vreugde daaroor nie,
ons is altijd op loer naar ons naaste, waar trap hy skeef, dat ek om een paar bybelopstoppers kan gee, en so meer, en so meer, en ons beskinder, man, het jy gehoor, ja, ons moet ophou met die goed, ons is passie mense, ons is die klein volkie oor, kan die rivieren van kus, ons is speciaal afgesonder vir Vader Jahwe, hy noem hierdie dingetjie, my gemeente, applaus vir die koning, kan jy nie hoor nie, hy sê, myne, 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 hy staan nie binnen in die receptieboek. Hoekom het ons nie vreugde daar oor nie? Wat is ons probleem? Ons kan nie leer proe nie. Ons het nie geleer om te proe nie. Kom ons kyk, kom ons kyk. Psalm 34 vers 9, daar waar jou vinger nog een hele tyd in is, Psalm 34 vers 9. Hoor bykie, smaak en sien. Het jy hom daar gelees? Daar staan hy, smaak en sien. Nou hoor nou hierheen, as vrou lief iets aangenaams op jou lip sit, en jy proef hom so, in die donker, dan sê jy, wat is dat, steek, maak bykie lig, en bykie sien, wat proef so lekker? Is dit nie? Is dit nie? Dit is die passie van die oomblik. So, wat sê ons? Smaak en sien, dat Vader Jahwe, wat is? Goed is! Kom ons kyk, wanneer was hy sleg? Daar is nie slegheid in hom nie. Hy sê, smaak en sien dat Vader Jahwe goed is. Hy staan nie in die reseptenboek. Smaak, hoe werk smaak? Hierdie choppie smaak dan lekker. Wie het hom gaar gemaakt? Dit is die selfde passie, moet sê, hy sê, die psalmis, smaak en sien, dat Vader Jahwe goed is. Ek praat seker nou weer vanmorgen op het terrein waar ek my nie moes begewe. Maar ek kan nie verstaan, hoekom kan daar nie passie wees nie? Vader Jahwe is goed. Dan gaan jy vir my sê, ja, maar hoekom lyk die plek so? Hy sê, ek, Vader gaan vir jou sê, ek het hom nie so gebouw nie. Jy het hom so gebouw. As jy die plek gebouw het, wat ek gesê het, jy moet hom bouw, het jy nou staan kerm nie. Ek daag jy uit om my verkeerd te bewys. Ons het vriende gemaakt met vriende wat nie vriende kan wees nie. Is dit nie? Ja. Ek moet nie snaak so goed beginne sê nie. Al wat ek vir jy wil sê is, smaak en sien dat Vader Jahwe goed is. Met ander woord, jy met hom kan proe. Proe hom. Hy is goed. Kyk na sy heerlikheid en weet. Smaak en sien dat Vader Jahwe goed is. Wat een heerlijke passie. En hoorde wat sê, wel gelukzalig, dit is drie woordjes, wel, gelukkig en zalig. Is die man, en die vrou natuurlijk, wat by hom skuil. Het jy nou hom gelees, hy staat maar geskrywe. Is dit nie passievol nie? Is dit nie aangenaam nie? Dat sê hy. Ons word genooi of uitgenooi om Vader Jahwe se heerlikheid dan te proe. Dit staan in die skrifte. Hy leer ons, hy geef ons die resept, hoe om nader te kom, hoe om hom te kan proe. Sy heerlikheid, sy krag, sy majesteit, te kan proe. En om Vader te kan proe, plaas jou in een moment van ekstase. Laat my denk, hoe proe hulle? Die hele volk staan by die Rooi See. En dan sê Vader vir Moses, hou op om te kerm. Steek jou staf in die water. En kloof hierdie see, laat my volk kan deurgaan. En dan maak hierdie see 5 kilometer wyd oop. Wat doen hulle? Hulle proe Vader se krag en sy heerlikheid. Hulle
Dis wat ek bedoel. Ons moet kyk na hierdie dinge. Ons moet een ander dimensie betree. Ons moet wegkom van hierdie hoel of van hierdie rommelwerf wat ons gehelp bou het. Ons moet wegloop van die ding. Ons moet sy heerlikheid vooropstel. Dit moet in ons oe blink, man. Dit moet uit ons tongs rol. Die psalmis is nie een versamelaar oor gedagtes van vader. Hierdie was my so mooi. Die psalmis is nie een versamelaar van moontlike gedagtes oor vader. Nee, hy is nie daar die versamelaar nie. Hy doen dit nie. Hy ervaar die verlossing van vader. Nou, koning David het die reg om so te kan praat. Want hy het baie beklei, hy het baie oorloog gevoer. Hy het nie een verloor nie. Hey, kom. Wys vir my uit die boek, watter oorlog het koning David verloor? Hy sê, dis nie ek wat gewen het nie. Dis vader Jahwe se oorwinning. Hy proe die oorwinning, hy proe hoe vader vooruit trek en hierdie hele plek mikke toe maak. Hy proe dit, hy is in ekstase daaroor. Ons het 'n bietjie agter geraak, is dit nie? Maar hier is 'n geleentheid om weer voor te kom. Die psalmis sin speel nie op 'n moontlike ver afplan en hy sê, hoop vader weet wat gaan in hierdie skepping aan en hy vergeet nie van ons die onder wat so swaar kry nie. Hy het nie hoop op 'n ver af plan nie. Hy ken die plan. Hy ken die plan. En dan gaan vir jou wys, hoe ken hy die plan? Hy plaas homself binne in vader se plan. En dit is die uitnodiging wat ek vanmôre aan u wil bring. Tensy ons nie kies om al die twak te los en binne in vader se plan te arriveer nie, daar te gaan loop staan nie, om te sê, hier is ek die majesteit, spreek. Ons moet binnen in sy plan inbeweeg. Dit is die beste plek in die hele skepping, is dit nie waar nie. Nou toe, hoekom sukkel ons so? Nou hoor, hy ontvang vader sy geseënde antwoorde, soos wat hy hierdie psalm skryf. Hy ontvang vader sy geseënde woorde. Met ander woorde, hy proe en hy smaak die direkte teenwoordigheid van vader. Kom nou, kom ons praat gou 'n bietjie met mekaar vanmôre. Is dit nie 'n intense begeerte van elkeen van u wat vanmôre hier is om vader se teenwoordigheid te kan proe nie, dit te kan smaak nie? Maar dit is dan vir jou beskore. Hoekom is jy in die buitenkant? Hoekom kom jy nie binnen in sy plan nie? Dan gaan jy omproe. Dit is 'n smaakvolle omgewing. Dit is die plekkie waar binnen jy moet inbeweeg. Dit is hierdie ou klein volkie wat hier sit. Sy funksioneer buiten die profesie, die hele tyd. En sy kry swaar en Filemon haat my en al die klas van ding. En ek het nou vir hom die hele 10 gebooie al voorgehou, maar hy doen nog nie. Hou op, kom terug in vader se plan. Hou op om die nasie se vreugde en vrede te soek en te bou. Kom terug in vader se plan. Kom proe hom binne in sy plan. Ervaar hom binne in sy plan. Hy is nie buiten nie, hy is binne. En eers wanneer hierdie ou klein volkie gaan kies om buiten weg te beweeg, om binnen aan te kom, binnen die profesie, dan gaan die poppe in hierdie land dans. Poppe gaan dans, Isa. Dit laat my dink. Ek het dit al so baie vertel, maar laat my toe om dit vanmorgen nog net weer een keer te sê. Dan wil ek dit nog 1000 keer sê, maar laat my toe om dit vanmorgen nog net een keer te sê. Die vrou in die Jericho mure, sy weet iets. Sy weet iets. Want hierdie twee verspieders kom daar by haar aan en sy steek hulle weg en so aan. En toe dit nou donker is, dat niemand haar kan sien nie, toe klim sy nou op en daar was sy onder die vlas weggesteek het en sy sê vir hulle, ek wil graag vir julle iets vertel.
kan ik maar. Ja, sê hulle, vertel. Sê, weet jy wat, ek weet, vader Jahwe gaan hierdie land vir julle gee. Met andere woorden, sy sê vir hulle, ek kan nie verstaan dat julle nie opgewonde is nie. Ons weet, julle vader gaan hierdie land vir julle gee. As ek een van die verspieder was, as ek terug gehardloop en sê, kerels, pak op ons trek, die land is ons in. Sy weet het. En die ouens wat het kry, is nie so opgewonde soos sy nie. Sy sê, asseblief, as jy hierdie stad inneem, spaar asseblief my lewe. Sy het geweet. En ons, wat in die binnenkant is, ons wat die erfgename is van hierdie heerlikheid, ons is nie binnen in hierdie passie nie. Ons sukkel om te verstaan. Die rede daarvoor is, ons buiten die profetiese plan, dis hoekom ons so sukkel. Dwars deur die boek van Psalms, ontdek ons, dat die wat op die woord van Vader mediteer, gelaai word met blydskap. Die wat op die woord van Vader mediteer, word gelaai met blydskap. Dit kan nie anders nie, is dit nie? Want al wat jy ervaar is, is oorwinning, is krag, is dynamika, is heerlikheid. Dis wat jy ervaar, wanneer jy mediteer. Daar is nie tyd vir ou donker gedagte nie. Nuwe blydskap word ervaar, soos wat ons verdiep in die heerlikhede van Vader Jahwe. Nou goed, miskien wil jy nou vanmorgen een ander boodskap gehad het, oor moord en doodslag en al die klas van goed en hel en brimfire, maar ek is nou nie daar nie. Ek is opgewonde vanmorgen oor Vader, want hierdie klein volkie moet om begin proe. Hulle moet een smaak vir sy heerlikheid ontwikkel. Dis die eerste stap. Die ander mooi goed gaan later gebeur. Ek wil nie daar oor uitbrei vanmorgen nie, maar waarachtig, as Vader sê, nee, nie as nie, wanneer Vader sê, hierdie klein volkie sal my aanbidders wees, dan beteken dit, dan moet manne en vrouwe op hulle voete begin kom en sê, dis van ons waarvan hy praat. Moet by daar die plek kom. Kennis van Vader Jahwe groei vanuit ervaring. Ervaring is een baie interessante ding. As jy een groot hamer, een 4-pond hamer gebruik om een klein spykerkie mee in te slaan, is jou duim en jou voorvanger altyd blauw. Nie waar nie. Dan is het verkeerde stuk gereedskap. So wat sê die ervaring? Jy het een kleinere hamerkie gebruik, so jy tussen jou twee vingers op die spykerkie se kop kan tik. Jy kry so een hamer met so een skerp, plat koppie, en so een dwars eniekie. Hou jy die spykers so tussen jou vingers vast, dan slaan jy met die hamer so tussen jou vingers. Maar as jy een groot hamer vast, dan slaan jy jou spyker, se kop raak, maar ook jou vingers. So dit is ervaring. So wat sê ons vir mekaar? Ons moet ervaring van Vader sy heerlikheid hê, van sy krag, van sy oorwinnende krag, dan verdiep dit ons blydskap. Is dit nie waar nie? As die jonger manne, hulle maak hulle voertuie warm, sê hulle. Vroeger jaar het ons ook dit gedoen, ons het die primus onder die samp gesit, en ons het een bykie warm gemaakt, jy weet, maar nou sy daar, maak hulle om warm, en hy weet, hy kan vir jou sê, wat kan hierdie ding doen? En dit is wat ek vir die sê, hy het ervaring, hy weet, hy sê, hierdie ou flinter Cortina van my, moet nie na sy verf kyk nie, en daar binnen is een kragbron, dat skrik van niks, hy sê, wys bietjie vir my, en dan trek hy twee swaar strepe, 400 meter ver, en die rook trek en al daar die ding, en die ouwens verstop onder die stopoorloos, want hierdie ou het geweet, wat het hy weet.
Ons is die erfgename, ons is die klein volkie, maar ons verstaan nie is die krachtbron wat ons bestaan gevul het in hierdie land. Luister hoe ervaar Vader Jahwe, hy ervaar Vader Jahwe se verlossing, die psalmis, hy ervaar dit. Dit laat my denk aan die mier wat in die olifant se oor gery het. En toe stap die olifant daar oor die brug, en hierdie brug dreun, want dat olie het nog een bietjie gewig op om, jy weet, so 3-4 ton, jy weet, hy loop na, en as hy nou so loop oor die brug, dan dreun hierdie brug so, skreeuw die mierie binnen in die oor, ons laat hom dan dreun, he! Dis wat in my hart brand, met Vader, laat ons die plek dan dreun, he! Praat ek daar, skies, ek wil graag dat jy saam met my moet opgewonde wees oor hierdie ding. Los die plek hier buiten, dis nie die oorwinning nie. Vader Jahwe is die oorwinning. Hy is die heerlijkheid en die kracht en die majesteit. Ai, ons sukkel daarom met vreemde goedjies, is het nie? Die blijdskap in ons verdiep, wanneer ons die dieptes van Vader Jahwe se woord in ons leven begin proe. Ons begin om proe. En ek is een soetant, jy kan nou vir my een chokoladekie in die donker tussen my tanden sit, dan sê ek vir jou, dis een Cadbury. Ek ken hom as ek om proe. En wat ek vir u vanmôre wil sê, ons moet Vader so ken, as ons hom proe, dan sê, dit is Vader Jahwe. Oké. Psalm 119:81, jou vingerkie is seker nou al moeg, maar kom ons blaai gou daar in Psalm 119 toe, daar in die 81ste versie, en luister nou hoe kosbaar is hierdie gedeelte, dit is so passievol. Jo, hierdie psalmis, hy is honger, as jy een soetant is, verlang nie altyd na soetigheid, baie sleg vir die lyf, maar hy is lekker, jy verlang na die ding, is dit nie? Moet nie my so sier aankyk nie, stem saam, dit is lekker, nou maar goed, hoor wat sê die psalmis in Psalm 119 in die 81ste vers, hoor hoe kostbaar sê hy, hy sê, my siel smag na u heil, My siel, smag na u huil. Oes, ons so in die pad rijn, ons rijn so by een spar voorbij, dan sê ek altyd vir my vrou, wat van so een oesoete geekie? En die psalmis sê, my siel, smag na u huil. Weet jy waar oor praat ons? Jy sien hierdie 10 interlinks wat hier buiten staan, wat abnormaal gelaai is. Dit is my 10, dit is al my sonde. Hoe, ek weet nie, hoe gaan ek lewe nie, ek weet nie. En ek kan nie die goed wegmaak nie, want dan is daar niks van my oor nie. En ons is so bezig met die negatieve in ons lewe, dat ons siele smag nie na die huil van Vader nie. Goed, in die 82ste vers, jy moet sien wat maak, hy is oop oog, hy sê, my oe smag na u beloftes. Weet jy, in hierdie hele boek is elke dag een belofte van heerlijkheid vir jou en my vastgemaak. As ek hierdie lees, hierdie beloftes, my oe smag na die belofte. En dan sê hy, wanneer sal hy my vertroos? Dom vraag, ek het jou klaar vertroos. Elkeen van die wat vanmorgen hier sit, elkeen wat worstel in jou leven met een spesifieke ding wat jy nie kan oorkom nie. Vader het jou reeds getroos.
proe om bykie in jou leven, proe om. Dan gaan daar vrede in jou siel kom sit, dan gaan ander soort blydskap om jou kom hang. Hoekom? Hy is volmaak in beheer. En dan maak hier die prachtige belofte, wat ek baie van hou, jy sal leven al het jy ook gesterwe. Jy het niks gehoor nie. Ek sê, Vader sê, jy sal leven al het jy gesterwe. Jy hoor nie wat ek sê nie. Dit beteken, daar is een non-doodgangerij aan die gang. Ja, maar hierdie lyf gaan dood, en ek weet, maar Vader gaan jou nie weene gee. Hoekom is jy nie opgewonde daarover nie? Of vertrouw jy nie die receptenboek nie? Hy het so gesê, ek vat hom by sy woord. Nou sê, hy versamel nie recepte en tekstversies nie, maar hy verlang na interaksie. Dis die psalmis, hy wil interaksie hê. Sê vir my, hoe is ons lewens? Ach, kom ons wees nie so bykie oop vanmorgen. Ons sukkel met interaksie. Wat is interaksie? Ek moet op my elleboog kan gaan loop lê en sê, Vader Jahwe, ek het een ernstige swak besluit hier geneem, hoe kom ek uit die moeilikheid uit? Dan gaan Vader vir jou sê, maak so, en dan kom jy uit die moeilikheid. Dis interaksie. En Vader, ek het my vrou een dwars antwoord gegeen, sy is nou al 14 dae, dikbek vir my, hoe moet ek maak met die ding? Dan sê Vader, gaan kyk in die boek, ek klaar daarover gepraat. Ek het daar een van jou gemaakt, hoe kan jy teen jou eie so optree? Jy nou, wat het met jou gebeur, my sien? Moenie, dis jou lichaam, jy teen jou eie lichaam oortree. Die receptenboek het mooi beduie, dat jy mag het nie so doen nie. Sien, ons moet een interaksie met Vader kan hê, en elke dag lewe. Hy is my lied en hy is my psalm. As jy ouens dink, jy is een bykie van jou kop af hier buiten, mooi, laat hulle so dink, want jy is van jou kop af. Jy is regtig van jou kop af. Hoekom? Want jou kop is nie meer by die plek nie, jou kop is by Vader Jahwe. Kom aan, geliefdes. Luister hoe ervaar hy Vader Jahwe sy resepte. Hy is Vader sy resept vir verlossing. Hy vat die resept en hy activeer die resept met al die bestanddele wat daarin is. En hoor nou net, hoe ervaar hy hier die lieflike verlossing. Kom ons lees bykie verder in Psalm 119 vers 103. Kosbaar. Hoor, hy praat uit ervaring. Hy sê, hoe soet is u beloftes vir my verhemelte. Nou luister geliefdes, luister nou mooi vanmorgen vir my. As jy nog nooit die lekkernij teen jou verhemelte geproe het nie, kan jy nie sê hy is lekker nie? Kan jy? Jy kan nie. Maar hoor wat sê die psalmis. Hy sê, hoe soet is u beloftes teen my verhemelte. Met ander woorde, hy het die beloftes ervaar. Dis nie iets wat in die toekomst ergens weggeleef is nie. Dis syne, hy het ervaar, hy het hierdie beloftes ervaar. En dan getuig hy teen Vader, hy getuig, hy sê, Vader, ja, hoe soet is die beloftes teen my verhemelte? Hy praat van ervaring, hy het al geproef. Onthou ek sê, hierdie ouwe die recepte by mekaar maak. Jy hom sê, oorie, jy blaai soos die boeken sê, hierdie recept, hoe proe hy? Sê, man, ek is nie een kok nie, ek versamel net tekstverse. Of recepte. Maar die psalm is nie so nie. Hy sê, ek het hierdie recept toegepas. En ek het nog geproe, ek is sy belofte, so soet soos, hening teen my verhemelte. Baie lekker. Hy sê, ek weet hoe soet proe dit. Hy sê, Vader, hy sê, die belofte is soeter as hening. Hy sê, dit is soeter as hening. Hy sê, meer as hening vir my mond. Het jy hom gelees daar in die tekst? Maar ons is met beloftes bezig. So Vader,
Sy beloftes is vir hierdie een wat het geproed, wat interactie met hom, wat weet hoe dit werk. Hy sê, ek weet nie eintlik hoe soet is dit nie, maar ek kan net vir u sê, die heuningbui wat u gebou het, kan nie so soetigheid vir my gee as u beloftes wat ek ervaar nie. Oeh, ons lyk baie gekrekel. Jy weet, en die vrouwens, hulle, dat is baie oulik nou sê daar. Hulle koop kleertjies en goedjies en dan vat hulle hom so, druk hom so by mekaar, maak hulle hom los en kyk hulle so. As hy krekel, hang hulle hom so soekies daar op en loop voorbij. En hulle soek eniekies om so gewurg het en hy val op en hy krekel en sê, yes, hierdie eniekie. Is dit nie? Is dit nie? Dit is hoe, maar vir onszelf doen ons dit nie. Ons soek een krekellewe, want hoe meer krekels in ons lewe is, hoe zwaarder kry ek, en hoe meer armsalig kan ek daar oor gesels. Vat die beloftes van vader, hy krekel nie jou lewe nie. Hy stryk om plat, man. Dit is amper soos moendrops binnen in een badwaterkie. Hy maak ons so lekker glad, jy weet. Ietsie. Maar vader se beloftes, maak jou glad, hy maak jou oog blink. Jy gaan vir hom sê, vader, weet jy, dat jy belofte is soeter as hemel, as soeter as jening te my verhemelte. Hoor wat sê nu in vers 104. Uit jy bevele kry ek verstand. Het jy hom gelees? Lees hom bykie saam met my in die 104ste tekstversie. Daar staan geskrywe, hy sê, uit u bevele kry ek verstand. Manne, wat is hierdie bevel? Jy moet nie daar die ouse gode hierna toe bring. As jy hulle hierna toe bring, jare se moeilikheid. Nou sê die psalmis, as jy uit u bevele kry ek verstand, so ek soek nie hulle geluk nie, ek soek nie hulle vrede nie, ek sluit nie met hulle verbonde nie, want u bevele, bewaar my van die goed, wat gaan gebeur as ek dit so doen? Hy sê dit mooi, uit u bevele kry ek verstand, wat is die laaste gedeelte van die tekstversie? Daarom haat ek elke leunpad. Is nie mooi gehoor nie. Hy het so interactie met vader, hy is so diep in die skrifte betrokke, dat hy sê, ek haat elke leunpad. Hy kan dan die leunpaaie identificeer. Hoekom? Want hy kry verstand uit die bevele. Dit mos nie so moeilik om te verstaan, nie. Is daarom nou baie stil hier so. Dikwels vat ons die tekstversie om in ons glo-systeem te pas. En laat my nou dink in die ou wat vraag vir vader, hy vraag vir vader die tekstversie om net om hom te bevestig wie hy nou regtig is. En toe maak hy nou oop by die geslagregister. En hy moet al hierdie ouse seun en hierdie ouse seun se seun en die ouse seun en seun en hy blaai om, hy sê, dit is definitief nie op my van toepassing en hy soek een ander tekstversie. Jy weet, nou, plaas hy net sê, my genade, dit is my geslagregister wat die van praat. Jy sê nie, soos, as die tekstversie nie binnen my geloofsysteem pas nie, skeer ek om met die Bijbel uit, want hy pla. So jy wil die tekstversie hee, wat binnen jou geloofsysteem pas. Nee, jy moet dit nie doen nie, want jy kan nie een geloofie bou nie. Jy mag nie geloof hee nie. Jy moet een wete hee. Soet. Soet is u beloftes teen my verhemelte, meer as heuning. Dis die lekker ou plekkie waar ons moet wees. Nou,
Ons gaan so 'n bietjie terug hardloop in die Psalm 5, in die 5de versie, maar jy is nou waar by Psalms, en so 100 Psalms terug, 'n bietjie minder, dan kom jy Psalm 5 aan. Nou hoor bietjie wat sê Psalm 5 vers 5, en dan maak ons daarmee amper klaar, maar hoor nou mooi wat staan daar geskrywe. Hoe, en elke keer as ek hierdie een lees, dan weet hy, ek sê, die Psalmis het geweet, wie is Vader Jahwe? Hy het geweet, kom, hoor 'n bietjie, hoe sê hy? Hy sê, want u is nie 'n vader wat behaag het in goddeloosheid nie. Hy weet dit. Hy getuig dit, hy sê, u is nie 'n vader wat behaag het in goddeloosheid nie. Hy het in interaksie agtergekom. Okay, dit is wat Vader Jahwe haat. Hy is nie 'n vader van goddeloosheid nie, en hy het geen behaag in goddeloosheid nie. Kan u hoor hoe naby is die verhouding hier, dat hy so getuienis kan uitspreek? Dan vraag ek vanmôre, asseblief sê vir my, het jy so getuienis in jou lewe? As jy nie so getuienis het nie, daar's 'n belofte vir jou, om Vader te kom proe, en om te ervaar, om sy beloftes te smaak, en 'n getuienis daaroor te kry, dan gaan jy, soos die psalmis sê, ek weet, u is nie 'n vader, wat behaag het in goddeloosheid nie, dis ervaring wat dit sê, nie probeer nie, hy sê, die kwaaddoener, hy is so oortuig oor hierdie ding, hy juig daaroor, hy sê, die kwaaddoener sal nie by u skuil nie. Het jy hom gelees daar? Ja, dis die getuienis van die psalmis, hy sê, die kwaaddoener sal nie by u skuil nie. Hy weet dit, hy het nie ergens gelees nie, hy weet dit, dit is die passie. Nou, in die 6de versie, hy sê, in hierdie ene, ons moet oppas as ons nie in hierdie slaghuisdrukkie trap nie, die onsinniges sal voor u oë nie stand hou nie. Hierdie ons wat ligsinnig is oor Vader, hy sê, hulle sal nie stand hou nie. Hy weet dit, hy het gesien, die onsinniges het dit nie gemaakt nie, dis hoekom hy dit sê. Nou goed, waar is ons? Is ons so in 'n oortuiging? Is ons so in ons verhouding en ekstase, dat ons vir hierdie wêreld kan sê, wie is ons Vader? Is ons in die verhouding? Of, wag ons vir beter daar? Ek gaan nie kom nie. Die beter daar is binnen in 'n interaksie, liefdesverhouding met Vader Jahwe, waar jy weet, dat sy belofte so soet soos heuning teen jou verhemelte is. Meer soet as heuning. In jou verhemel, jy weet dit, jy verlang nie daar nie, jy het dit, het is jou, jy is binnen die kracht en die dynamika daarvan opgeneem. Die onsinnige sal voor jy nie stand hou nie, jy haat al die werkers van ongeregtigheid. Joe, dat is so in hierdie ou landjie van ons rondkyk. Manne, hulle het nou my plek dan kaal gesteel, nee. Die werkers van ongeregtigheid, is dit nie? O, een mens mag nie so sê nie. Nee, maar ek sien Vader sy woord sê, as jylle met dit een probleem het, kla Vader aan in die hoogste hof van hierdie land, ek sien waar eindig jylle. Kla man. Kennis van Vader Jahwe groei net vanuit ervaring van Vader Jahwe. Hoor jy hom, hy is eindelijk mooi, kennis van Vader, dit is soos een jong man, met die breë skouers en die dik arms, hy het al die manne in die dorp pak slaag gegee, dan kom daar een nieuwe klong in die dorp, en dan sê hy vir hom, hoor jy, en die man, hy het al die manne in die dorp klaar pak slaag gegee, moet nie dit gaan toets besteed, jy gaan tweede kom, hoor jy wat sê jy, ons moet so voel oor Vader, jy moet nie met jou spotterie hier rond gaan nie,
Jy moet nie hierdie liksinnigheid, jy moet nie hierdie onsinnigheid die bedryf nie. Kom en vertel jou van Vader Yahweh. Geliefdes, ons is nie oor ons Vader in ekstase nie. As jy aan een kant iets abstract, hy is nie hierdie magtige teenwoordigheid in ons lewens nie. Psalm 18. Dit is so ou klein bietjie, so ou minuut of twee, hier kom hy, Psalm 18 vers 30. Jo, en jy moet hoor, hy vertel het vir die wereld die buite. Hoor wat sê hy in die 30ste vers. Hy weet wie is Vader Yahweh. Hy sê, want, met u loop ek 'n bende storm. Lekker enetjie, jy en Vader Yahweh is 'n meerderheid. In alle opsigte. En hy weet het, die psalmis weet het, hy sê, met u loop ek 'n bende storm. Hy sê, en daar, as die bende ander kan die muur is, dan spring ek sommer oor die muur ook. Wat eintlik sê, niks gaan my stop om hierdie bende met u storm te loop nie. Hy het 'n passie, hy het 'n kennis, hy het 'n wete, hy weet wat 'n kragbron is by hom. Hy geliefdes, ons kan hom sukkel nie. Hoor hoe getuig die manne wat in volle wasdom met Vader gegroei het. Koning Dawid sê, Yahweh Raha, Psalm 23, U is my herder en niks sal my ontbreek nie. Het jy dit al ergens gelees in die Bybel? O, is net Psalm 23 wat so sê. Maar jy moet 'n lewende getuienis daarvan wees. Jy moet sê, hy is my herder, daarom ontbreek niks aan my nie. Niks. Gideon, hy roep, Yahweh Shalom. Hy roep dit, hy sê, U is die vrede. Sonder U is daar geen vrede. Baie mense sê vir mekaar, Shalom. En dan is Vader nie daar nie. Ons moet oppas. Ons moet nie goedkoop met die goed omgaan nie. Wanneer jy sê Shalom, dan sê jy, hy is ons vrede. Dis wat jy eintlik sê. Maar is jy in die verhouding? Is jy in die interaksie betrokke? Is die beloftes fisies gemanifesteer in jou lewe? Kan jy getuienis daaroor hê? Moenie Shalom goedkoop maak nie. Hy is ons vrede. Maar hoor hierdie, Jeremia roep Yahweh Tsidkenu. Yahweh Tsidkenu, hy is ons geregtigheid. Hy weet dit, hy kan het aankondig, maar ons sukkel om binne in hierdie passie oomblikke te funksioneer. Ons sê, kan ons regtig met groot oortuiging vanmôre sê, hy is ons geregtigheid, of hoop ons, hy is ons geregtigheid, of weet ons, hy is ons geregtigheid. Kom ons kies om te sê, ons weet, u is ons geregtigheid, ons weet het, dis hoekom ons hier bestaan, dis hoekom ons onder die profesie is, dis hoekom ons die klein volk is, en u geregtigheid sal al die ongeregtigheid oor hierdie volk wreek, daar sal niks daarvan oorblij nie, maar hierdie klein dingetjie, hierdie lappe in een vloeg vlagpaalkie wat die oorgeblij het op een eensame heuwel, hy sê, jy is my gemeente. Dan is ek maar alleen bly hier. Genade ons. Gaan huis toe. Vat hier eensam. Wat word ons geleer in 'n tyd waar die wêreldorde verkrummel? Wat word ons geleer? Kom. Die wêreldorde is besig om te verkrummel. En Vader het die aarde so 'n bietjie, soos 'n oond, net so 'n bietjie, paar grade opgedraai,
en die dinge raak lekker warm, enzovoorts, enzovoorts. Die hele ding gaan verkrummel, maar uw beloftes zal blij staan. En dan zei van Jeremia, Jeremia, vertel een beetje van jullie volk, wat het ek oor hulle besluit, Jeremia. Hy sê, solank as die son skyn, en die maan, en die sterre, en solank as die see bruis en sy golwe gee, Jeremia, kondig het bykie aan in hierdie wereld, so lang sal my volk, een volk wees voor my aangezig vir altyd. Hy sê, as die son weg is, en die maan, en die sterre, en die aarde is weg, en hierdie golwe word nie meer gemaakt op die oseane nie, dan sal my volk ook ophou bestaan as een volk voor my aangezig. Ek vraag vanmorgen vir u, skyn die son? O, en die maan? Sterre? Bruis die son nog? Hierdie volk is hier, tot eer van sy kostbare naam. Kom ons los die twak, kom ons wees die bondel van vreugde, wat jubel oor hom, wat ons gesalf en geseen het, om te weet wie hy is. Lekker. Ons met die heerlijke moment van volwassenheid en Vader Yahweh betree, waar ons weet, dat hy alles is wat hy gesê het, hy is. Ons lees dit nie, ons weet dit. Hy is alles wat hy gesê het, hy is. Geliefdes, en dis hier, waar ons nie meer tekstversies of tekstversversamelaars word nie. Ons word wat? Maar krachtige seuns en dogters van die levende Vader Yahweh. Amen.